Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van 'n Paasfeesreeks Geskenke van Genade. Vandag se tema is Genade is tyd se baas. Anne Lamott het eenmaal gesê, genade jaag jou nie aan nie. Genade ontmoet jou waar jy is, maar genade los jou nooit waar jy is nie. Filippense 1 vers 6 sê weer, ek is veral ook daarvan oortuig dat God wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Ons leef met die oog op ons horlosie, altyd haastig, altyd op pad na die volgende spertyd. Maar genade werk nie met 'n stophorlosie nie, dit werk met 'n bytel. Genade ontmoet jou presies waar jy nou is, moeg, ongeduldig, dalk vasgevang in 'n ou groef. Dit dwing jou nie tot 'n skielike U-draai nie, maar dit begin stilweg jou vorm verander. Jy merk dit in die manier waarop jy kalm begin asemhaal wanneer dinge skeefloop, of in die onverwagse sagtheid van jou stem teenoor iemand wat jou irriteer. Moenie genade met spoed verwar nie. Genade besit die ewigheid. Vertrou die beeldhouer wat geduldig en liefdevol jou beeld na Christus vorm. Mag ek vir jou 'n vraag vra? Waar ervaar jy in jou eie lewe dat God se genade jou stadig maar seker aan die verander is? Ek bid graag saam met jou. Here, leer my om geduldig te wees met u tyd. Dankie dat u genade nie jaag nie, maar my stadig en liefdevol vorm. Laat ek u werk in my lewe vertrou, selfs wanneer ek nie vinnige resultate sien nie. Amen. Ek gesels graag môre verder met jou oor genade vir gebrokenis. Mag dit met jou goed gaan tot dan.